Dit is vandag, maandag 19 Desember. Baie welkom by ons luister meditasies tydens Advent. Ons tema hierdie week is liefde. En die skrifgedeelte waarby ons gaan stilstaan is Psalm 25. Advent is 'n tyd van afwagting. Die ware lig wat elke mens verlig is aan die kom na God se wêreld toe. En daarom wil ek jou uitnooi om, as jy die adventskrans by jou het, saam met die Christuskers, ook die kers van hoop, vrede en vreugde aan te steek, en dan ook die kers van liefde, die vierde kers. Haal diep asem en kom tot rus in God se teenwoordigheid. Raak bewus van hoe sy lig ook jou verlig. Here God, die dag is besig om te breek. U geboorte is net om die draai. U is die lig, die helder morgenster. Mag u vandag my pad verlig. Dankie vir die belofte van die teenwoordigheid, van liefde en van sorg. Dat ek vanoggend opnuut kan weet, ware liefde is nie my liefde vir u nie, maar u liefde vir my, dat u my raak sien. Heilige Gees, wees vandag opnuut my gids en maak my bewus van die onvoorwaardelike liefde. Mag ek vandag die moed hê om die stem te vertrou, die stem wat vir my sê dat daar niks beter in die lewe is as die gawe om liefgehet te word en te kan lief hê nie. Om ons verder te begelei, gaan ons luister na die lied van Will Todd, My Lord Has Come. Jy sal ook in die lied die woorde hoor, His love will hold me, His love will cherish me, love will cradle me. Thank you.
Psalm 25 vers 1 van Dawid. Tot U, Here, rig ek my. My God, op U vertrou ek. Laat my vertroue tog nie te vergeefs wees nie. Laat my vyande nie juig oor wat met my gebeur nie. Niemand wat sy verwagtinge nie stel sal beskaam word nie. Die wat nie op U vertrou nie, hulle kom in die skande. Maak my U wil bekend, Here. Leer my U paaie. Laat U waarheid my lei en onderrig my daarin, want U is God, my redder. En U stel ek elke dag my verwagting. Dink aan die liefde en trou, Here, wat U van altyd af betoon het. En dan vers 10. Liefde en trou is die paaie wat die Here bewandel, met die wat sy verbond en verordeninge bewaar. Ek dink dit is baie maal die geval dat ons gebedslewe gevorm word deur dit wat in die onmiddellike vir ons belangrik is. Die nood wat daar is nou hier in my lewe. En dit is ook goed so, maar Psalm 25 is 'n ander tipe gebed wat Dawid kom bid. Dit neem 'n tree terug van die onmiddellike, van dit wat nou in my lewe belangrik is, na dit wat in die groter prentjie gebeur. Dawid is besig om te kyk na die groot prent wat God skilder oor die lewe. En hy stel dit so: Leer my U paaie ken, Here. Leer my U waarheid. Wat dit beteken om in die lig van God se koninkryk te leef, is eenvoudig dit: Maak God se weë, God se paaie, die leidende oriëntasie in my lewe. Dit beteken natuurlik nie dis maklik nie. Die diepte van die lewe ontdek ons net wel in die eenvoudige waarhede wat God vir ons kom gee. Maar wat is God se paaie? En Dawid beantwoord hierdie vraag en sê: Al die paaie van die Here is standvastige liefde en getrouheid. Dit gaan nie oor God se karakter. God is 'n God van getrouheid. 'n God wat nooit afstand doen van sy verhouding met ons nie, sy verhouding met sy skepping, van elke wese wat hy gemaak het nie. En hierdie is 'n God van standvastige liefde, wat beteken dat niks ons kan skei van God se liefde nie. Wat is jou ervaring van die paaie waarop die Here jou neem? Wat beteken dit vir jou om weer bewus te word van God se standvastige liefde? David Berrigan het 'n Advent credo geskryf, 'n bekende stuk wat vir ons die storie kon vertel van hoe God se liefde lyk, hoe dit sigbaar raak in en om ons. Dit is nie waar dat die skepping en die mensdom uitgelewer is aan vernietiging en verlies nie. Dit is waar. God het die wêreld so lief gehad dat hy sy eniggebore seun gestuur het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Dit is nie waar dat ons uitsluiting, diskriminasie, honger, armoede, moord en verlies bloot moet aanvaar nie. Dit is waar. Ek het gekom sodat julle die lewe kan hê en dit in oorvloed.
Dit is nie waar dat haat, geweld en vrees die laaste sê het nie, en dat anargie heers nie. Dit is waar. Vir ons is 'n seun gebore, aan ons is 'n seun gegee. Hy sal heers en sal genoem word, wonderbare raadsman, magtige God, ewige Vader, vredevors. Dit is nie waar dat ons bloot slagoffers is van die donker magte wat die wêreld probeer oorheers nie. Dit is waar. Aan my is alle mag gegee in die hemel en op die aarde. En onthou, ek is by julle al die dae tot aan die einde van die wêreld. Dit is nie waar dat ons moet wag vir mense met spesiale gawes, vir die profete van ons tyd, voor ek en jy 'n vredemaker kan wees nie. Dit is waar. Ons is almal God se vredemakers, want ek sal my gees uitstort op alle mense. Seuns en dogters sal profeteer. Jong mense sal gesigte sien en ouer mense sal drome droom. Daar kom 'n tyd, en dit is nou, wanneer die ware aanbidders die Vader deur die Gees en in waarheid sal aanbid. Daarom mag jy hierdie liefde van Christus sigbaar maak, hierdie liefde wat die wêreld oorwin. Mag jy in hierdie tyd visioene sien en aanhou drome droom van vrede en geregtigheid. En mag Christus se liefde, vrede en geregtigheid oor jou lippe en hande stroom na sy wêreld. Praat met die Here oor dit wat nou in jou hart leef. O heilige pasgebore liefde, ontsluit die geheimenis van die geboorte in my hart. Vul my met die lied van die engele, met die musiek van liefde wat uit sy nate bars. O God van liefde, giet in my die geloof van die skepping wat steeds floreer in droë somermaande. Die hoop van die rooi son wat geduldig die horison uitklim. Stort u vreugde in my hart, die vreugde van u teenwoordigheid. O volmaakte misterie en liefde, vul my met die sagtheid van 'n ma wat haar kind vashou, met die kwesbaarheid van 'n pa wat oor sy kind huil, en met die verwondering van 'n kind wat vir die heel eerste keer die suiwer blou maanlig aanskou. God van genade, mag u hoop, vrede, vreugde en liefde opnuut gebore word in my hart. Amen.